Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jesaja 8 vers 18 sê: Hier is ek en die kinders wat die Here aan my gegee het. Jy mag dalk nie vir jou kinders alles gee wat jy graag wil nie, of alles wat hulle wil hê nie. Maar hier is 4 dinge wat jy aan jou kinders verskuldig is. Die eerste een, om kontak te maak met hulle. Ken jy regtig jou kind? Ken jy hul stryd? Ken jy hul helde, hul musiek, hul vriende, hul vrese, hul drome? As jou antwoord is nie regtig nie, is dit belangrik dat jy die nodige verandering sal aanbring. Moenie vir jouself sê, ek gaan die lewe eendag saam met my kinders geniet as ek minder besig is by die werk nie. Nee, jy moet nou die lewe saam met hulle geniet, want jy is nie gewaarborg dat môre daar sal wees nie. Die tweede ding, om na hulle te luister. Jy sal nooit jou kind verstaan totdat jy tyd neem om te luister na wat hulle sê en wat hulle nie sê nie. Die grootste geskenk wat jy vir iemand kan gee, is jou onverdeelde aandag. Wanneer jy jou kind in die oë kyk en jou onverdeelde aandag vir hom of haar gee, is dit iets wat in wese vir hulle sê, ek waardeer jou. Wat jy sê is vir my belangrik. Die derde ding, om in hulle te glo. Maak seker dat jou stem harder is as al die stemme in die lewe wat vir hulle sê, hulle is nie goed genoeg nie. Bou hul selfvertroue. Gee hulle die selfwaarde wat nodig is om die struikelblokke wat hulle in die lewe sal teekom, te oorkom. Dan die laaste een, om so te leef dat hulle God in jou raak sien. Mense groei deur die voorbeeld wat in hulle gestel word. Kinders wil nie altyd hoor wat hulle moet doen nie. Hulle wil dit sien. Hulle wil dit in jou lewe sien. Dit is hoekom jy baie keer sal hoor mense sê, sy het 'n man getrou net soos haar pa, of hy het 'n vrou gevat net soos sy ma. Hoekom? Want dit is die voorbeeld wat hy of sy gesien het van hoe 'n huwelik moet werk. Maak seker jy is die regte voorbeeld vir jou kinders. Here, gee my die genade, geduld en wysheid om 'n goeie ouer te wees. Vul my hart met onvoorwaardelike liefde. Help my om met 'n oop gemoed te luister. Lei my woorde sodat hulle opbou, eerder as om af te breek. En gee my die krag om my gesin met medelee en nederigheid te lei. In Jesus naam bid ek dit.